Môre, meneer. Môre, ek is van Sail. Van waar is julle manne? Van Blanco, meneer. Van watse company? George. O nee, ek is hier binne. Privaat dat julle wil huur, nê? Nee. Alright. Het julle al gehuur hierso? Nee meneer, die eerste keer dat ek nou meneer hulle hoor. Ek was nou by, kyk, ek het net geken sien, meneer. Ek het nog nie by hulle gehuur nie. Maar die eerste keer toe ek nou hier by hulle kom toe, sê hulle nee, maar hulle is woe bo in die pad nou. Nee, goed, so watse toerusting wil julle manne huur? Ek het eintlik 'n cordless grinder gesoek, meneer. 'n Cordless grinder. Het ons 'n cordless grinder? Het ons nie een nie. Alright, wat anderste wil julle huur? Wat anderste wil Dis julle? op die oomblik al wat ek het. Meneer, sien, ek moet nou trek. Maar nou kan ek Ek nie sien. my gebou, my hok wat ek my voertuie in gestoor het, kan ek nou nie afbreek. Ja, ek sien. Ek gaan Nou nie wie gaan daai toerusting gebruik? Die man. Die man. Alright. Meneer, gee my enige ander van jou toerusting. Want hoe ons doen, ons moet seker maak dat julle manne weet hoe om daai ding te operate. Kyk, as jy nou 'n ding huur, Dis hy, nee, ek verstaan dat, meneer. jy's met my. Ja, ek is met Want die ding is, die manne weet nie om die goed te gebruik. So wie's die man wat die ondervinding het? Is dit jy? Ek is 'n carpenter. Jy's 'n carpenter. Right. Nou kom ons vat nou hierdie toerusting. Alright. Nou bitter belangrik nou, meneer. Weet jy waar die aan en af knop van hierdie ding is? Goed. Alright. Dan die manier hoe hulle die toerusting vashou is baie belangrik, want as ons sien, kyk, ek kan dadelik sien dis appie, hoor. Hy lyk vir my na ou wat nog nooit 'n power tool gebruik het nie, en dan neek hulle die toerusting op. Jou hande is verkeerd op daai toerusting, meneer. Jy hou hom onmiddellik verkeerd. En dit is waar die beserings kom ook oor die manier hoe jy hom vashou. Ek verstaan Jy dat, meneer, verstaan. bedoel jy. Het jy nie 'n ou wat kennis het wat jy vir my kan bring nie, want met die ou gaan jy nie 'n kontrak kry nie, hoor. Ons sal nie vir jou 'n rekening kan oopmaak. Nee, ek verstaan. Hy lyk of hy nog nooit het jy nou eers begin werk? Hy het sy eie besigheid gehad, meneer. O, ek sien. Dis hoekom ek hom gevra. Hy lyk vir my na 'n kantoor ou, hoor. Nee. Nee meneer, nie ek nie, want ek net. So jy kan met jou hande werk. Ja, Hy sê ek bou dan houthuise. Hoe kan ek nie? ek Nee meneer, die ding wat jy hierdie ding vashou, jy hou hierdie ding vas soos wat jy 'n meisie se hand vashou. Verstaan jy wat ek vir jou sê? Ek meen, ek kan mos nou sien. Dat ek 'n handjies sien. Dis sagte. Dis sagte handjies daai, meneer, hoor. Nee. Nee, ek kan mos nou sien. Nee, Nee, ek het nou so spyt ek het nie na hy man toe gegaan waar daar staan. nee, ek verstaan, maar jy verstaan hoekom ons dit doen, hè? Ja nee, ons verstaan dit Want as jy office ou bring, nê, nee, hulle donder daai toerusting op, meneer, hoor. Nee, hulle vat hom verkeerd. Hulle vat hom verkeerd. Ek ken van die goed af. Maar 'n carpenter werk mos nie met die goed nie. So dis dalk hoekom. Met wat werk jy? Laat ons hom toets met 'n ding wat hy wel gebruik. Watse toerusting gebruik jy wel? Gebruik bore. 'n Boor. Het jy 'n boor vir ons? Bring vir ons 'n boor. Nee, laat ons net, ek wil nou nie ons wil ons die rekening oopmaak. Ek wil nou nie julle manne se tyd mors nie, maar Nee, maar ek geniet dit. daai handjies. Ou so baie stront praat met my, geniet ek dit. Ek dra die oor na ander ou toe, sê ek, "Jong, dis hoe ding weer." Natuurlik. Alright. Nee, dalk is dit omdat hy nog nooit 'n grinder gebruik het nie. Alright. Hoe werk ons met 'n boor? Jy weet. Weet wat daar Alright, dat ek nou net sien. Dis nie eksamenskool. So ek as ek hom Okay. Nou as jy nou, kom ons sê die muur is nou hier, of kom ons draai so, hier's my hand. Okay, nou as die muur hard is, nê? Nee, jy weet nou waarna toe ek afgaan, nê? Nee? Wat moet jy druk as die muur nou 'n konkreetmuur is? Watse knoppe moet jy druk? Dan sê jy mos nou op Hilti of die Daar's hy. Nee, hy weet ietsie, hoor. Nee, ek wil hom vir jou sê jy weet ietsie. Jy weet ietsie. En as hy en okay, nee, kom ons Jy moet nie vir my vra nie, want ek gaan vir jou verkeerd. Ja. Okay manne, ek gaan vir julle ietsie wys. My naam, ek werk nie hier nie. My naam is JD Heinz, ek is akteur. Julle is op my nuwe hidden camera show, JD Pranks. Daar's my kamera. Smile. Smile bietjie vir my daar in daai kamera. En dan sê julle twee manne, JD Pranks, jy het ons. Ek het 'n kak ding gevang, man. Ek maak my net onder die kap. O, oh, Here, ek het gelag. Ek dink verstaan sê dit is beter om skroewe af te sny. Wat het jy gedink toe ek sê daai handjies lyk vir jou bietjie sag? O, oh, julle manne was klassiek. Die ander plek en Here weet as hy nie baie besigheid maak. Ek het my shoe gat, man. Alright, high five, manne. High five. High five.